Goeiedag, wat 'n groot voorreg om andermaal saam met u rondom die woord van die Here te kuier. Dankie ook dat u vir my innooi daar in jou sitkamer, of miskien is jy daar om die kombuistafel. Ek het vir myself ook 'n heerlike koppie warm koffie gemaak. Om sommer net saam met u te kuier. En ons tema vir hierdie jaar sentreer rondom die boek Openbaring. Dit op sigself is vir baie mense 'n geslote boek. Selfs Martin Luther het op 'n stadium die opmerking gemaak om te sê, baie mense sal vir jou sê, as jy jou lewe inrig volgens die beginsel van die Openbaring boek, dan sal jy 'n baie geseënde mens wees. Daar's egter net een probleem, het hy gesê, en dit is, ons weet nie altyd lekker wat staan in die Openbaring boek nie. Baie mense het verskillende verklaringe en uitlegte. Ons gaan hierdie week wat voorlê dan nou 'n bietjie stilstaan by 'n reeks wat opgestel is deur Dr. Koenie Burger van Stellenbosch. Die tema van sy boek is Oop Deure. En ons gaan bietjie kyk na die 7 gemeentes van die Openbaring, maar ek wil vir Oggend net eers wegskop deur 'n fondasie te lê. Wanneer ons oor Pinkster praat, is daar baie mense die verwagting dat ons dan nou eintlik moet praat oor geestelike herlewing. En dis waar. Herlewing gebeur eintlik diep binne in 'n mens se hart. Daar waar niemand kan sien nie. Jy kan vir 'n baie lang tyd probeer om geestelike kosmetika toe te pas in jou lewe. Hier en daar 'n klompie aanpassingkies en veranderingkies te maak, maar jy sal weldra agterkom dat dit nie die toets van die tyd deurstaan nie. Die Bybel gee vir ons 'n weg, 'n pad wat jy moet volg om daar uit te kom. Om uit te kom by geestelike herlewing, om regtig te besef dat die Here deur sy Heilige Gees op 'n nuwe manier kom besoek aflê ook in jou lewe en ons lewens wil vernuwe. En ons vind dit in Lukas 6, wat daar staan, dit is nie die goeie boom wat slegte vrugte dra nie, en ook nie die slegte boom wat goeie vrugte dra nie. Elke boom word aan sy eie vrugte geken. Jy kan hoe hard probeer om hierdie appel te gaan vasmaak met draad of met 'n mooi touwtjie aan 'n suurlemoenboom. Maar vriende, die aard van 'n suurlemoenboom is nie om appels voor te bring nie. Die aard van 'n suurlemoenboom is om suurlemoene voor te bring. En dit geld vir piesangs en elke ander vrug waaraan jy kan dink. Elke boom word geken aan die vrugte wat hy dra. Daarom dit is ook waar van jou en van my lewe. Watter vrugte dra ek en jy? Die Bybel wil ons eintlik oproep om te sê, vrugte wat pas by die metanoia, by die bekering, by die ommekeer en die terugkeer na God toe. Dis die vrugte wat jy dra, en daarom is dit moontlik dat jou hele lewe in 'n relatief kort tydjie 'n groot ommeswaai kan ervaar, as jy God deur sy Gees 'n kans gee in jou lewe. Die Openbaring boek sny verskillende temas aan. Die heel eerste ding wat ons opmerk in die Openbaring boek, en dit is daar in Openbaring hoofstuk 1. En verskoon, ek gaan sommer altyd so vir die paar aande saam met u deur die woord blaai. In Openbaring hoofstuk 1 staan daar die groete boodskap van Johannes, heel in die begin, aan die 7 gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is, en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon. Belangrik, die troon speel 'n sentrale rol in hierdie Openbaring boek, en van Jesus Christus. Wie is hy? Hy is die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde het hy, vir liefde vir ons, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Ons merk dadelik op dat hier sprake is van die drie-eenheid van God. Dat die Openbaring boek wil met ons praat, wil 'n gordyn wegtrek oor God se hart. Die tweede saak het u gehoor, dat dit gerig is aan die 7 gemeentes. U ontdek dadelik in hierdie trant dat God eintlik wil praat oor die gewone lewe. Die gewone lewe van mense daar waar hulle elke dag besig is met hulle doen en late. En alhoewel jy een ding sal ontdek, en jy kom dit baie vinnig agter as jy deur die verhale lees van die 7 gemeentes van Openbaring, dat
die Romeinse Ryk graag wil aanspraak maak op wat hulle genoem het die Pax Romana. Dit was 'n tydperk in die Romeinse Ryk dat hulle vir 200 jaar ongekende vrede en rustigheid beleef het. Dit beteken nie dat die Romeinse Ryk onder al hulle keisers en heersers en generaals nie voortdurend hulle beywer het vir die uitbreiding van hulle koninkryk nie. Maar in Rome, wat die hoofstad van Italië of van die sentrum van die Romeinse Ryk was, en in die omliggende gemeenskappe was daar 'n tydperk van sogenaamde vrede. Maar vriende, ons sien daai vrede ook, hoe verbrokkel dit, selfs in ons eie land. Ook reg oor die wêreld, waar mense aanspraak maak op hierdie vrede en rustigheid. Maar as jy bietjie gaan dieper krap, as jy so bietjie net in die agterstrate van 'n woonbuurt en van 'n stad gaan rondry, nie daar waar die fasade, die blink gepoetste winkels en die winkelrakke vol mooi dinge vir ons uitgepak word nie, maar daar waar mense elke dag leef en bestaan, dan kom jy agter dat die Pax Romana is maar soos die Pax Potchefstroom, of die Pax wat jou van ook al mag wees, dat jy dink dat jou lewe is in plek, maar sodra jy die spieël oplig, sodra jy bietjie dieper krap, ook in jou eie lewe en in my lewe, dan ontdek ons dat daar baie ruimte is vir verandering, vir regtig diep liggende bekering. Jy kan hard probeer met restaurasiewerk. Jy kan 'n ou huis vat en die fasade voor afbreek en 'n nuwe fasade bou, maar ek sê nou vir jou, as daai muur aan die binnekant geneig was om te bars, gaan jy aan die binnekant gebarste mure kry. En jy gaan sulke gebarste mure en heininge ook in jou eie geestelike lewe kry, in jou familie en in jou huisgesin. Die Bybel leer vir ons in Korintiërs, kyk, die ou dinge is verby, alles het nuut geword, splinternuut. Die derde saak, waarvan ons in die Openbaring boek ook lees, is die Christelike hoop. Is dat hierdie boek vir mense wil fokus op hoop. Ja, dan moet ons vanoggend ook erken dat die Here self hierdie hoop kom vestig in ons midde. Want vriende, die moment wanneer ons praat dat hierdie die verwelkomingswoord aan die brief gerig is aan die 7 gemeentes van Openbaring, dan weet ons onmiddellik dat hierdie gemeentes hang nie in die lug nie. Hierdie gemeentes is geleë in dorpe en stede met fisiese name wat jy op 'n kaart kan gaan naspoor soos jy nou hier op die skerm sien. En wat ons een na die ander vir die volgende paar aande en wanneer ons nie klaar is nie later in die kwartaal aan sal aandag gee. Hoe lyk dit in die binnekant van ons gemeentes? Hierdie gemeentes is geleë in stede en dorpe. Hoe lyk hierdie dorpe? Is dit vir mense lekker om daar te woon? Versorg mense hulle dorpe? Of is mense net verbruikers? Jy gebruik maar net dit wat tot jou beskikking is, en as die bronne uitgeput is, dan beweeg jy voort na die volgende bron. Wat ook mooi is om van kennis te neem. En hoor weer, hierdie vanoggend is net 'n fondasie te lê vir dit wat die res van die week gebeur. As jy vergelyking gaan tref tussen Genesis 1 en Openbaring 22, die twee kanthoofstukke van die Bybel, die heel eerste en die heel laaste, dan sien jy, in Genesis 1 is daar sprake van 'n tuin, die paradys. En ons weet dat hierdie tuin goed was aan die begin, maar dat hierdie tuin ook baie ellende opgelewer het. Dat hierdie tuin nie na wense versorg is deur die tuinier nie. Deur ons aan wie die opdrag gegee is om te bewoon en te bewerk en te bewaar nie. Maar dan aan die einde van die Bybel, dan kry ons in Openbaring 22 nie noodwendig 'n nuwe tuin nie, maar 'n nuwe stad. 'n Stad met goue strate. Dis die nuwe Jerusalem. Dis totaal 'n nuwe begin wat daar gemaak word. Wat interessant is hiervan, en ek het sommer net die boekie hier van John Dawson saamgebring om myself te herinner vir 'n hele klompie jare terug toe ek hierdie boekie onder oë gekry het en begin lees het. Waar hy sê, taking the cities for God. Dat ons ook in ons stede sal gaan vra, Here, waar is daar ruimtes en plekke in ons stede, waar ons ook vir die Here 'n nuwe ruimte moet inrig, dat hy welkom is in ons stad, dat ons stad 'n soort van 'n beeld is ook van hom wat in ons leef. 'n Stad van vrede, 'n stad van help mekaar, 'n stad van deernis, 'n stad van saam lag en 'n stad van saam huil.
Nie alleen in gemeentes, dit kan baie maklik gebeur, dat die kerk van die Here Jesus Christus en ook 'n gemeente homself op 'n eiland gaan plaas, en soos daai man in die Bybel gesê, ag Here, dankie dat ek nie soos daai mense is nie. So ek vergelyk my heeltyd met ander, en Here, dankie dat ek nie soos hulle is nie. En dan kom daai arme man en hy sê, Here, wees my sondaar genadig, terwyl hy op sy bors kap. Jy kan baie maklik hoog opgee, maar jy ontdek baie vinnig, dat hier in die stede, daar waar gemeentes probeer om 'n verskil te maak, is stikkende mense. Daar is mense wat seer gekry het langs die lewenspad, mense wat deur omstandighede geïsoleer is. Daar is mense wat in verhoudinge baie pyn verduur. Daar is mense wat eens op 'n tyd gelukkig getroud was, of miskien selfs hulle kinders, en die volgende oomblik is alles aan flarde, al daai drome wat jy gehad het, lê aan skerwe. In die huise en in die woonstelletjies in ons dorpe en stede is daar baie stikkende mense, wat nodig het om te weet, dat die Openbaring boek ook iets te sê het, en ons gaan hierdie gesprek met mekaar hê, oor hoe mense woon agter hierdie mure, en in hierdie stede. Blaai 'n bietjie verder, dan kom jy agter hier in hoofstuk 4 van Openbaring, kan ek dit sommer vir u lees, is daar sprake van 'n troon. Onmiddellik as ek deur die Gees meegevoer, ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand met 'n hoofletter gespel, en dan word sy voorkoms beskryf. Sy voorkoms is soos opaal en karniehool. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone, en op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. As jy kyk na hulle kleredrag, dit was wit klere. Op hulle koppe was daar goue krone. Daar het weerligstrale, dreunings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon, 7 fakkels het daar gebrand. Dit is die 7 geeste van God. En voor die troon was dit soos 'n spieelgladde see, helder soos kristal. Daar is sprake van 'n troon in Openbaring. En natuurlik 'n troon demonstreer altyd koningskap, nie waar nie? In Openbaring is daar sprake van 'n koning met 'n koninkryk. Ook ek en jy bou dikwels aan ons eie koninkryk. En die woord van die Here is glad nie onduidelik vir ons as sy kinders, en vir 'n wêreld wat hom nog nie ken nie, dat jy en ek ons koninkryk ondergeskik sal stel aan God se koninkryk. Ons gaan oor hierdie trone met mekaar moet praat. As jy verder in die boek blaai, en ons gaan daarna, gaan ons met mekaar deur die week gesprek hê rondom die gemeente van Pergamum, dan kom jy agter daar's 'n ander troon. In hierdie stede van die Romeinse Ryk is daar ook ander beelde en ander afgode. Daar is die keizerverering. Daar is afgode waarvoor mense buig. Jy kan vandag vir jouself gaan afvra, wat is die moderne afgode van ons tyd? Partykeer is mense so in ekstase oor hulle eie kinders se prestasie, dat hulle kinders afgode word. Jy is tog so bang dat jy nie raak gesien word en erkenning ontvang vir dit wat jy bereik nie, en dan word jou prestasies en jou doen en later jou hele wese is niks anders as 'n koninkryk van sy eie nie. En jy is later net met jou eie koninkryk besig. Die Bybel wil vir ons kom leer hier in Openbaring, dat daar ook sprake is van ons eie koninkryk, en ook die trone waarop ons sit, en ook die troon van Satan, waarvan daar sprake is in die brief aan die gemeente van Pergamum. Blaai na die Openbaring boek hoofstuk 5, dan sien ons, en ek is amper klaar, ek wil begin afsluit vir oggend. In die regterhand van hom wat op die troon sit, het ek 'n boekrol gesien. Dit wil amper sê is 'n geheimenisvolle dokument. 'n Boekrol gesien wat aan die voor en aan die agterkant volgeskrywe was, en wat met 7 seels goed verseël was. Toe het ek 'n sterk engel gesien, wat met 'n harde stem uitroep, wie is waardig om die boek oop te maak, deur die seels daarvan te breek? Maar niemand, vers 3, in die hemel of op die aarde of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk nie.
En dan skryf Johannes, hy sê, ek het baie gehuil, omdat daar niemand gekry is, wat waardig was om die boek oop te maak, en daarin te kyk. En toe sê een van die ouderlinge, vir my, sê Johannes, moenie huil nie Johannes, kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, hy het die oorwinning behaal, en hy kan die boek met die 7 seels oopmaak. Hy word beskryf as die leeu uit die stam van Juda. Maar vriende, ek het toch vir u 'n paar verrassings ook vanoggend hier by ons heel eerste byeenkoms van Pinkster. En dit is, dat wanneer 'n mens na die lewe van Jesus gaan kyk, wanneer ons God se storie van nader beskou, en die manier hoe hy sy seun uit die troonkamer van God afgestuur het na die aarde toe, om hier tussen ons te kom woon en te kom neskrop as het ware, dan ontdek jy dat die verlossingsdade van God deur sy seun het nie geloop deur 'n groot nuwe magshebber wat op 'n blink vosper die stede ingery kom en oral die een oorwinning en in een veldslag na die ander wen nie. Nee, Jesus ry op 'n donkie in die stad van Jerusalem in tydens die Paasfees. Wanneer jy gaan kyk na die beelde wat gebruik word, dan kom Jesus nie met krag nie, maar hy kom met swakheid. Hy sê vir ons ook, oral in die Bybel, in die boeke, veral van die Pauliniese boeke, wat deur Paulus geskryf is, sê hy, dis nie met krag nie, maar in julle swakheid. Dis juist wanneer jy swak is, dan is jy sterk. Dis asof jy een trappie teruggee, en net besef dat die krag van die Here lê in ons broosheid. In die feit dat jy nie mense tromp oploop en die een klap na die ander gee om hulle lewens reg te ruk. Nee, dit maak dat ek en jy in deernis, met deernis in sagtheid, met sagte oë, met sagte hande, en partymal ook met 'n sagte stem by mense gaan sit. Dit is die pad wat die Here vir ons kom gee. Want as jy dan verder lees, dan ontdek jy dat daar in vers 6 van Openbaring 5 staan, toe ek voor die troon wat omring was deur die 4 lewende wesens tussen die troon en die ouderlinge gaan staan, toe sien ek wat? Toe sien ek 'n lam staan. Die lam, die een met 'n hoofletter, wat geslag was. Hy het 7 horings en 7 oë gehad, en die 7 oë is die 7 geeste van God, wat oor die hele aarde uitgestuur het. Hy het toe gegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom, wat op die troon sit. En dan vers 8, net toe die lam die boek neem, het die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n siter gehad, en 'n goue bak vol wierook. Dit is die gebede van die gelowiges. En toe sing hulle almal saam 'n nuwe lied. U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en 'n priesters vir ons God gemaak, en hulle sal oor die aarde regeer. Vriende, wanneer Jesus sterf aan die kruis op Golgotha, dan klink doodmaak en doodgaan nie vir ons na oorwinning nie, nie waar nie. Kruis klink nie vir ons na krag nie, dit lyk baie meer na magteloosheid, dit lyk baie meer na die stryd wat verloor is. Maar ons wil vandag, hier met ons afskop vanoggend, net 'n fondasie kom lê en vir u kom sê, die boek Openbaring wil die gordyn wegskuif na nuwe moontlikhede. Dat ek en jy sal besef, die eintlike appel wat hierdie boek op ons maak, die manier, en miskien vir ons kinders om het duideliker te verstaan, dit wat hierdie boek van ons vra, in ons eie persoonlike lewens, of jy nou 'n jong seentjie of 'n dogtertjie is, of jy 'n pa en 'n ma of 'n oupa en 'n ouma is, die appel, die aanspraak wat hierdie boek maak, en die inhoud van hierdie boek maak, is dat ek en jy sal kyk hoe lyk die vrugte wat ons dra.
U onthou die woord Lukas hoofstuk 6. 'n boom word geken aan sy vrugte. En ons sal hierdie week, wanneer ons op hierdie ontdekkingstog gaan, sal ons baie vinnig ontdek dat God vir ons wil tot stilstand bring. Dat ons bietjie herbesin oor wat is die pad wat die Here wil hê ons nou moet loop. Wat is die nuwe besluite wat ek en jy nodig het om te neem in elkeen van ons se lewens. Ek weet, almal van ons hou daarvan om met krag te praat. Ons hou van hulle noem hierdie sport waarin jy deelneem, krag optel. Om kragte te meet met mekaar. Spanne wat meeding om 'n kroon of 'n oorwinning. Dit klink nie vir ons lekker as ons hoor kruis nie. Op 'n donkie, die koning van die konings en die Here van die Here. Maar dan ontdek ons die woorde van Sagaria, hoofstuk 4, die 6de vers, dat hy sê, julle sal nie met krag en met mag die verskil maak nie, maar deur my gees, sê die Here. En hy sê het vir Zerubbabel, dan sê hy, as jy wil weet hoe daar 'n regte ommekeer en 'n verandering sal plaasvind in die samelewing van ons tyd, is dit nie om met magsvertoon op die toneel te kom nie. Maar dis om met sagtheid. En julle kan maar vir mekaar daar in die binnekamer nou kyk. Daar waar jy sit en luister, is daar genoeg hart nog in jou lewe? Is daar nog genoeg emosie en deernis? Is daar genoeg omgee vir ander rondom jou? God praat hard met hierdie gemeentes in die boek Openbaring. En wanneer Johannes dan die voorreg het om op die eiland Patmos hierdie openbaringe van God te ontvang, om dit neer te pen, dan word dit geskryf sodat ek en jy vir hierdie volgende paar aande, paar dae as jy wil, te gaan stilstaan by gemeentes en te gaan kyk, wat gaan aan die binnekant van gemeentes aan? Is daar deernis? Is daar nog 'n fokus? Het hierdie gemeente 'n plan? Waarvoor is hulle bekend? En hoe kan ek die Here vra, Here, daar waar ek gefouteer het, waar ek slap geraak het, waar my hande slap geraak het en my knieë lam geraak het, waar ek nie meer werk, waar ek die koninkryk nie meer eerste stel. Here, wys my, waar kan dit heel eerste begin in my eie lewe? Hierdie gemeentes waarvan ons gaan lees die volgende paar dae, is geleë in Klein-Asië, vandag bekend as Wes-Turkye, die bokant aan die kant van Turkye. Van hierdie dorpe is stede langs die see en ander is aan die binneland. En wanneer ons 'n bietjie dit gaan besoek, bietjie gaan kuier, gaan klop daar aan die deur van die gemeentes, wanneer daai gemeentes hulle deure vir ons oopmaak, mag die Here vir ons kom leer in hierdie week, dat dit ook nodig is dat hy miskien in hierdie Pinkstertyd jou deur kom oopskuif, en kom kyk wat gaan in jou hart aan, wat gaan in my hart aan, en waar is daar terreine van my lewe waar die Here nie alleen restauratiewerk moet kom doen nie, maar 'n totale rekonstruksie. Dat die Here vir vanaand miskien, of vandag miskien vir jou, en vir elke ander aand wat kom sê, maar wie jy, dankie my liewe kind, dat jy kom aanmeld het. Maar ek wil vir jou sê, ek gaan jou nie afskryf en toeplak nie. Kan ons nie saam voorbegin nie? Kan ons nie voorbegin en dat jy my 'n kans in jou lewe gee? Soveel te meer ook in 'n tyd soos hierdie, in ons mooi land en in ons stikkende wêreld. Mag die Here vir u ryklik seën, wanneer ons dan nou hierna lekker lied gaan saam sing, saam met Nico Lennert, wat hy vir ons voorberei het, en mag die Here vir u ook vashou in 'n tyd soos hierdie. Hemelvader, baie dankie vir 'n kosbare boek, die boek Openbaring. Here, dankie dat ons weet, dit beteken eintlik nie dat daar 'n sluier oor hierdie boek getrek is nie. Die boek wil juis wees wat hy as bekend staan. Openbaring, om bekend te maak, om bewus te word, om te leer, om te ontdek, om die skatkis oop te sluit, en te besef daar is 'n wêreld vol skatte, wat vir elkeen van ons ook betekenisvol is, wat ons lewens opnuut kan verander. Here, ons bid vanmôre vir elkeen wat ouer word, daar in huise vir senior burgers, of in hulle woonstel en huise waar hulle woon. Ons bid vir paas en maas wat onder baie druk is in hierdie tyd, en baie onseker is oor hulle loopbane vorentoe. Ons bid vir ons seuns en dogters en studente. Here, mag U vir ons almal vashou in 'n tyd soos hierdie,
Ons bid ook vir ons werkers wat in ons tuine en huise werk en wat in besighede in hulle beroepswêreld ook werk. Ons bid vir al ons woonbuurte, bid vir ons distrik, ons bid vir ons land, ons bid vir die wêreld. Here, U het gekom na hierdie wêreld toe, sodat hierdie wêreld 'n nuwe plek kan word. 'n Plek, Here, waar ons regtig kan sê, die Here is hier by ons. Dankie, Here, vir U liefde en die groot genade in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mooi dag vir elkeen van julle en mag die Here vir u goed wees. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees nou gaan en bly by elkeen van julle. Amen. is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. Miljoene in gereedheid, staan die engele om sy troon, bebuister in sy sieraad, en die weelde van sy kroon. Hy regeer in ons harte, hy regeer oor die heelal, hy regeer in ons lewens, hy regeer bovenal. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag,